gister op die media gesê mos nou. Sy gaan alles doen om die tafel te doen. Kan die media, waar is jy tussen gister? Daar die media. Weet, wel hoe weet. Sê vir ons, sê vir ons, hierson. Hoekom? Okay. Ek het hom weer van acknowledge, ek het hom weer acknowledge vir die mense. Ons gaan nie met jou praat nie, man. Ons gaan nie met jou praat nie. Dis hoe hoe kan jy doen nie? Dis my raadslid ook. Hy word ook nie gesien van die Marco. Jy is baie verkeerd. As jy terug, Nog een keer nie. As jy terug, kan ons met jou praat, kan jy help met die probleem? As jy terug op jou stoel. Postmasburg word altyd afgeskiet. Kyk net hoe dit gewerk in Kathu. Kyk hoe dit gewerk in Olifant. Ja. Ons word altyd net 'n bietjie jam deur die bek. Regtig. Maar as ons 'n ding praat, dan staan die ander. Ja, dan staan jy vir die vrou in die onderklere. Dan kan hulle dat goed aftolk. Ai my ma. Maar weet jy wat? Ai my ma. Ons moet net sê, kom ons staan nie, kom ons leer die werk hier. Kom vir maar goed aan. Kom ons lyk ons plek. Ai, my Ons ma. plek. Kom ons lyk ons aas op. Ja ma. Jy weet nie meer waar moet jy die vuil goed. Die karre weet nie meer hoe moet hulle ry. Hulle moet alles van Postmasburg is so onderste bo. Waar is ons kansel? Waar is ons mayor? Ons is die gemeenskap. Hoekom het die konflikgroepie nie begin waar die mense gebegin het? Daar's klomp issues en ons almal is totally aware daarvan. En 10.1 pas ek miskien vanoggend nêrens, maar ek voel net is baie inappropriate om onder mekaar te beklei en disagreements te hê sonder dat die issue resolve word. So right, ek sal vir die mense wie accountable is en verantwoordelik is, hoekom ons hier vandag hier moet wees, dat ons kan praat en kan sê hoe ons maak, maar om te beklei en onder mekaar in groepietjies te maak en die ding lelik te maak, won't resolve the issue. So ons gaan vir wie ever, en ek glo ons hoër gesag op die stadium is die councillor, because regardless oor wat ons sê en wat ons doen, is die man wat accountable is en met ons te kan praat. So right, so ons gee vir die councillor om te sê, en ek glo direk na die councillor sal hy sê wie ever en wat is die way forward. Stem ons Mense, ek is bly dat persoon het ons die ding bietjie kalm te bring onder die, ja. My gevoel is, mense, dis 'n projek wat moet klaarmaak. Dis 'n projek wat moet klaarmaak. Want om die projek te stop gaan niks in die sak bring nie. Wat die projek aangaan en die proses word gaan uitgesort saam met die Rollins hulle KPA. Die mense moet so gou as moontlik kom en sien 'n time frame wanneer die mense hier is, so wat die issues geadres word saam met KPA en SAYOC hulle, so wat die ding vir eens en altyd uitgesort word. So die projek moet aangaan. Die huise wat onklaar is van fase 1 en 2 moet uitgesort word en wat fase 3 kan kom aangaan. So wat fase 3 se mense kan wat hulle se foute regmaak by 1 en 2 en regte weer van fase 3 af kom begin. So my plea is wat die projek aangaan en dan begin ons met die proses om die proses uit te sort saam met die hoofkontrakteur en SAYOC. Die is een van die huise wat hulle gesê het hulle gaan steel stitches gebruik om die probleem op te los. Maar kyk wat maak hulle nou. Hulle doen polyfilling doen en die huis word gepaint. So enigiets wat nou gaan gebeur is in terme van skeiding, want ons sien nou al reeds gedeelte al die krakke in hierdie huis. Met ander woorde, die huis is vulnerable en is 'n groot risiko vir die huis. So dit wat hulle gesê het om die mure bymekaar te hou, gebeur nou nie meer. En die steel stitches wat kyk en gesê het hulle gaan doen, word nou nie gedoen nie. Hulle gesê voor daar iemand in die binnekant ook, gaan hulle steel stitches gebruik. Hulle het my beloof hoe efficient en sterk is hierdie steel stitches. Dit wat hulle se ingenieur vir my gesê het, Mr. Rollins, vir my gesê dis hoe hulle dan die huis bymekaar gaan kry. Want soos ons sê, aan die linkerkant het hy muur het hulle opgebou, het hulle plat geval en hulle het hom opgebou, maar hulle het net half werk gedoen. Want hulle kon die hele huis oorgedoen. Ek verstaan nie hoekom kon hulle net die hele huis oorgedoen het. Dieselfde gedoen het in die huise van Olifantshoek as daar 'n probleem is, bou die huis heel oor. Soos in baie sulke gevalle wat hulle net die huis se deur is ook heeltemal uitmekaar uit. Ons kry net hoe hulle wil daai ou deur regmaak om terug in te sit in die huis. Okay, nee. Maar dis mos nou verkeerd. Verkeerd. Hoekom sit jy net een keer, maak die huis ordentlik reg nie? Nou daai krakke van daar buitekant af loop deur so in die badkamer ook. Nou in die badkamer is daar ook krakke wat dwars deur loop. So die huis is 'n risikohuis. Is 'n En die huis warrant om oorgedoen te word. Ek meen dis nie baie van die huise. Al wat ons sê is Julle het mos nou spending, doen nou vir ons 'n ordentlike werk.